trap, raak trap en geloof elke drie vast trap, raak trap om my allerbeste vir Jesus te gee. Niks kan ons keer, die wereld is op ons toe. Dapper trapper, dapper trapper, hoor jy die avontuur na jou roep? Dapper trapper, dapper trapper, kom saam op hier die ligballon reis, wat ons meer van een leven in Jesus sal wees. Dapper trapper. Oeh, een hartelijke hallo aan jullie jullekies. Dit is ek, Bossie Flinkvink, en welkom terug hier by Vastrap Vasteland. Man, my dapper trappers het vir my gesê, ek gaan glats Parijs toe in Frankrijk. So, ek en Oshale, die so is bezig om ons bekend te maak met al die Franse dinge. Ons luister een bietjie Franse muziek, ons gaan Franse kossies eet, nee, Oshale. Man, ek wonder, waar is my dapper trappers? Waar kan hulle wees? Hoe is die dapper trappers wat ek gesoek het, Mossie? Man, kyk hoe mooi aangebied, pikant en elegant, net soos die Franse. Jo, jylle het seker gemaakt, dis dooie tuinsakke hierdie, ne? Een mens eet nie net een lewendige tuinsak uit die tuin uit, dit sal net die verkeerde ding wees om te doen. Mosie, ek weet mense in Frans eet tuinsakke, maar ek weet nie veel het soos jy eet, ne? Man, ek dink jy is reg, hou bietjie daar vast. Miskien moet ons een bietjie suiker opzet, een bietjie lifte. Ek was van naam, man. En toe, laat ek een bietjie proef. Nee, liever nie. Nee. Charlotte, mama meisie, ek gaan eerder vir jou een hondekoekie gee. Mama Mosie wil toch nie hee, die hondemoentjie moet so sleg broe nie. Wil jy hee, laat ek jou parabuikies in die vlui gaan uithaal, dat jy dit ook probeer eet? Of moet ons liever kyk wat jy naast in McDonald's in Parijs? Daai klink van my soos een beter plan. Jong, ek eet die McBurger tot hy Frans is. Nou toe, dapper trappers, ek dink ons met my ligballon gereed kry. Ek is honger vir avontuur. Laat ons gaan. Sien jou nou nog, mawe Charlie. Nou ja, toe, lyk my. Ek gaan vir Frank Ryker daar in Frankryk in die stad Parijs ontmoet. Maar klink Frank Ryker nie vir julle ook soos iemand hier van Suid-Afrika af nie. Telk is dit iemand wat gaan rugby speel het oor see. Frank Ryker. In elk geval, ek is bezig om Frans te leer, want ek het gedink, reken ek nou, as hy van Suid-Afrika is en ek groet om in Frans, dan gaan hy mos nou so verras wees oor dit man. Maar gelukkig help my ou telefoontjie vir my. So, ek oefen nou so bietjie om te sê, my naam is Mossie Flinkvink. Kom ons hoor. My naam is Mossie Flinkvink. Je m'appelle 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 Mossie Flinkvink. Ja, toe! Voel vir my of my tong bietjie by my mond uitval, maar ons is seker maar recht vir hierdie story. Ons gaan nou daar land. Ja. Hallo toch, hallo! Bonjour! Man, sien julle nie elke ou rugby spelerkie hier buite rond nie? Frank, hallo Frank! Du coup, je l'ai pas soif, et l'eau, je sens au mar, la vie en rose. La, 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 la. Prachtig, man, skattebol, dit is nou nie prachtig en skattig wat jy hier sing. Ek het die selwe liedjie in Suid-Afrika geluister van met Charlotte. Weet jy dalk, waar is die rugby speler Frank Ryker? Ja, Frank Ryker. Excusez moi. Toch, Mostert, ek het al my Franse woorde vergeet, laat ek net eerder my phone gebruik, toch. Weet jy dalk, waar is die rugby speler Frank Ryker? Savez-vous où se trouve le joueur de rugby Frank Ryker? Oh non, Mossi, mon ami, ek is Frank Raku. Ek kan nie rugby speel, ek cabaret sing en dans, oui? Ek ken een bietjie Afrikaans van al my shows in Suid-Afrika. Ach, is dit nou nie skattig nie, man! Briljant, ek is so blij! O, Frank! Frank!
Jy sê jy gaan vir my daai toringkie van julle wys, man. Oei, ons eie dan de vir of eiste vrou. Is sy nie prachtig nie? Ja, ek sal nou nie sê mooi nie. Dis baie interessant, ja. Het jy geweet ons kragtorings en pale in Suid-Afrika lyk ook so bietjie so, ja. O, goeie, mosie, maar kom ek gaan wys vir jou die Eiffeltoren. Nou toe, kom ons gaan kyk, ja. Frankie, Frankie, ek gaan nou met jou eerlijk wees, toch? Ek verstaan nie waarom hierdie toring vir julle mooi is nie. Ek weet ek het gelees dat hy so hoog is, dat hy eindelijk moet omval. Maar, omdat jy dier om kan sien, beteken dat die wind waai recht dier om en het maak dat hy lekker stevig staan. Oei, Mossie, jy is reg. Hy is so goed gebou dat die wind en die weer en storms om nie kan omwaai nie. Is nou mooi en als, maar waarom het jy nou omgebou as hy net hier so staan dan? Goeie, Mossie, hy is gebou vir verskillende of different redes. Vertel, ek verstaan nie. Boop is daar een radio tower, so dat ons in die stad met mekaar kan praat. En dan bykie daar af is een, hoe sal jy sê, woonstel waar jy kan bly. En daar is ook een champagne lounge en dan een laboratoire of een laboratorium vir toetsen. En dan een post office en heel onder een bomskuiling vir al die bomme. Nou toe nou, dis nou al een bezige toringkie, ek sou dit nou nooit gesê het nie. Ek het hier gedink julle gebruik het ook as een kragpaal. Frankie, dit is vir my wonderlike nuus. Man, kan ons asseblief daar bo gaan staan en praat? Ek het iets aan jou te vertel. Jy sien, en dis nou wat ek dink aan hierdie ou kragpaal toringkie van julle. Hy sê van my baie mooi nie, maar jy het my gewys, hy het so baie verskillende dinge wat in hom is. En, hy is oopgestel so dat die wind deur hom kan waai. En dit het my nou net weer laat dink. Ek en jy moet ook ons harte oop bou voor Jesus. Want as ons die regte gesindheid het, dan kan Jesus ons in verskillende dinge gebruik. As ons net een volle hart het met dinge wat uitwerk vir ons soos wat ons dit wil hê, dan kan Jesus ons nie vir verskillende dinge gebruik nie. Want sodra dinge nie uitwerk soos wat ons dit wil hê nie, dan doen ons die dinge met 'n volle hart nie, en dan kan Jesus ons nie gebruik nie. Ons moet kies om ons hart oop te bou, sodat Jesus ons elke dag kan gebruik vir verskillende dinge. Dink ek nou net aan die skattigste gediggie, ag sê toch saam met my toe. Ek moet kies om my hart oop te bou, om my hart oop te bou met 'n goeie gesindheid, met 'n goeie gesindheid kan hy my vertrou. Wonderlik. Dankie dat julle saam gekuier het, maat. Dankie ou vrou Hokku, sê ek het reg? Vir alles wat jy van my kom leer het, mag ons ook kies om soos hierdie kragpaal toring van julle oop voor Jesus te staan. Mag ons ons harte spesiaal bou om oop voor God te staan, so dat hy ons vir verskillende dinge kan gebruik, selfs al werk dinge nie uit soos wat ons wil hê dit moet nie. Ons moet altyd 'n goeie gesindheid hê. Jou gesindheid is die hart waarmee jy ietsie doen. En Jesus wil so graag vir jou gebruik, dat jy 'n goeie hart het, en altyd alles wat jy doen, vir hom sal doen. So volgende keer as jy hierdie kragbaltoring sien, dan onthou jy van jou gesindheid, en ons moet ons harte toets, nee? Dankie dat julle saam gekuier het. Hoe sê mys nou weer? Wacht. Kom by, sien julle volgende week. Au revoir.